Goedemorgen gemeente. Het is mijn voorrecht om die woord vir julle te brengen vandaag. Het is recht waar, erg waar van mijn nederigheid dat ik hier voor julle staan. Ik wil julle bemoedig vandaag om aandacht te geven aan Godse woord dat hy bring. Het is een diep woord en het is een volle evangelie woord. Ons is niet hier om net evangelie te brengen. Ons is hier om die volle evangelie te brengen. Ek reflecteer op pastoor Alwyn sy boodskap aan het einde verlede jaar, dat hy gepraat het van die groeipynde, van die einde van die wereld. Ek is nie hier om vandag een doemprofeet te wees, om te sê ons is aan die einde van die wereld, nie, ek is hier om vir julle te sê en julle te herinner, ons is aan die groeipynde. Dit is belangrijk voor ons als gemeente om sterk saam te staan, om onszelf te groei in die woord, om te luister wat God voor ons in die tyd al sê. Dit was nog nooit so belangrijk soos in die tye nie. Kom ons bid saam. Lieve Vader, dankie vir die kosbare geleentheid om saam te wees as broers en susters in die huis vandag. Here, dankie dat ons sosiale media uit waarmee ons met die hele gemeente kan praat, waar jy die woord na mense daar buiten in hulle sitkamers of achter hulle fone kan gaan, Here, dat die lichaam van Christus gevoed kan word. Heere Jesus, praat met ons vandaag, Heilige Gees, openbaar die waarheid en openbaar die hart aan ons vandaag, Heere. Dat ons kan uitgaan als lichtdraers van die woord en Heere as verteenwoordigers van die woord en die waarheid. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Ek lees vandaag voor ons uit Matteus 25 vanaf vers 31 tot 46. Dit is een redelijke lijvige skrifgedeelte. Broers en sisters, ek wil vra, lees saam met my en laat die woorde diep, diep binnen jou hart inprint. Dit is van kardinale belang. Ons lees vanaf vers 31. Jesus praat met die mens en hy sê, en wanneer die Seun van die mens in sy heerlijkheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlijke troon sit en voor hom sal al die nasies versamel word. En hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herdere, die skape, van die bokke afskei. Sien, hy sal die skape aan sy rechterkant, en die bokke aan sy linkerkant sit. Dan sal die koning vir die wat van sy rechterkant is sê, kom, julle geseëndes van my vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wereld af. Want ek was honger, en julle het my iets te eten gegee. Ek was dors gehad en julle het my drinke gegee. Ek was een vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. Dan sal die regverdiges om antwoord en sê, Heer, wanneer het ons hier honger gesien en gevoed of dors en te drink gegee? En wanneer het ons hier vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en gekleed? En wanneer het ons hier siek gesien of in die gevangenis en na hier gekom? En die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle het gedoen het aan een van die geringstes van die broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Dan sal hy ook die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele, want ek het honger gehad en julle het my nie te eten gegee nie. Ek het dors gehad, julle het my nie te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my nie herberg gegee nie. Naak en julle het my nie gekleed nie. Siek en in die gevangenis, en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons hier honger gesien, of dors, of vreemdeling, of naak, of siek, of in die gevangenis, en u nie gedien nie? Dan sal hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe.
Amen, prijs die Here se wonderlike woord. Gemeente pastoor het verlede week gepraat van een lering eerder as 'n preek. Ek is nie vandag helemaal zeker of dit hierdie iets tussenin is nie. Ek glo die Here is baie besig om baie lering vir ons hierdie tye op ons harte te plaas. Ons praat van Jesus wat in die tyd gaan wat hy die kruisdood nader. En pastoor het verwys na in sy sluitingspreek oor die eindtye na Matteus 24. En reg na Matteus 24 wat Jesus met ons praat oor die einde van tye, bring hy vir ons die profetiese rede in Matteus 25. Wat ons nou net gelees het, is die afsluiting van sy profetiese rede. Broers en susters, ek wil hê vir julle vra, dink aan die tye waarin ons leef. Waarom sou Jesus reg na sy eindtye profeseë, voor hy na die kruis toe gaan, vir ons so 'n kosbare woord bring om ons in ons harte mee in liefde en in waarheid 'n bietjie te konfronteer? Prentjie dit, broers en susters, die seun van die mens kom aarde toe. En hy wys vir ons uit op elemente van ellende waarin mense lewe, wat hy self ervaar het, en wat hy vandag nog ervaar, aangesien hy binne in mense lewe. Jesus lewe binne in die gemeente, hy lewe binne my en jou. Waar die lering 'n bietjie inkom is, ek gaan vir julle net vlugtig deur die 6 kernuitdrukkings van behoefte vat. En ek gaan net vir julle so 'n bietjie konteks bring, so 'n bietjie na Grieks verwys, en dan wil ek vir julle verder woord bring. Ons begin by honger, die term honger. Die Griekse vertaling vir honger sê pianao. In Engels sê dit to be hungry, to be needy, to desire earnestly and to crave. Jy sien gemeente, hierdie honger is nie net 'n fisiese honger nie. Ja, dit is baie verseker 'n fisiese honger ook. Mense binne in ons gemeente, mense in die wyeer liggaam van Christus, mense op straat, maar daarmee saam is dit ook 'n geestelike honger. Amen. Mother Teresa het eendag gesê, en ek quote dit vir julle: when Christ said, I was hungry and you fed me, he didn't only mean hungry for bread and food, he also meant the hunger to be loved. Jesus himself experienced this loneliness. He came amongst his own, and his own received him not. It hurt him then, and it has kept on hurting him today. Every human being who experiences that same hunger, loneliness, no one to be accepted by, unloved and unwanted, resembles Christ in his loneliness. That is the hardest part. That is real hunger. Unquote. Gemeente, hoe gaan ek en jy voel om vandag op straat honger te staan? Prentjie dit. Doen ons dit ooit? Raak ons ooit stil en dink vir onsself, as ek die een was wat by daai robot gestaan het by kyk. Maar hoe vinnig judge ons mense? Kon nie ons ry verby? Is fyn. Daar verdien 10 in sy loon daar. Hoekom staan hy daar? Wat het hy verkeerd gedoen in sy lewe? Ons is hier vandag, ons het dak oor ons kop en ons het kos in ons maage, en ons word vandag deur die woord bedien, bloot met genade van Here Jesus Christus. Dit kon ek en jy gewees wat op straat staan vandag. Dit kon ek en jy gewees wat vandag by die huis sit en nie by die kerk kan wees nie. Nie omdat ek nie ingeteken het, maar omdat ek nie petrol het om te ry na toe nie. Daar is 'n gesegde wat mense praat van: first feed the hungry before you preach to the hungry. Ek beweeg aan na dors. Die Griekse vertaling van dors sê vir ons, die woord is dipsao, in suffering thirst, to suffer from thirst. 'N dors na die woord, 'n fisiese dors. In figuurlike terme is dit net vir my baie interessant as jy na die Grieks van dors gaan kyk. Dit sê daarso diegene wat gesê word dat hulle dors is, wat in pyn hulle gebrek aanvoel en gretig verlang na die dinge waardeur die siel verfris word, ondersteun en versterk word.
gemeente, hoe baie mense is daar buiten? Is daar mense tussen ons geliefdes? Weet jy van mense tussen jou geliefdes, in jou sociale netwerk, in jou kringe? Nie net in AGS Fontein van lewende water nie. In die wyeer context, in die liggaam van Christus, weet jy van mense wat dors is vandag? Weet jy dat Jesus Christus dors is vandag? Ons praat gauw oor vreemdelingskap. Jesus het gesê, hy was 'n vreemdeling. Die Griekse vertalings is xenos. En dit is wat baie interessant. Die analise van wat woord praat van vervreemding, maar nie net slechts van vervreemding, maar ook een ongekende, of iemand waarvan jy nog nooit gehoor het nie. Ok? Maar, die context van die woord word ook beskryf as one who receives and entertains another hospitably, and whom he stays or lodges as a host. So, prentjie dit, die vreemdeling wat jy in jou deur inlaat, jy is ook aan hom, een vreemdeling. Hebreërs 13 vers 2 sê vir ons, vergeet die gasvryheid nie, want daardeur het sommige sonder om dit te weet, engele as gaste geherberg. Ons het hier vandag tyd om in die doktrine van angelologie in te gaan. Maar daar is een groot kamp in die teologische wereld wat beweer dat engele tussen mense beweeg. Jy kan moontlik engel in jou huis inbring een dag. Job 31 vers 32 lees, die vreemdelinge het nie buitenkant vernag nie, my deure het oopgemaak na die pad toe. Wat is die verskil vandag, mense? Ek het begrip vir corona. Ek het begrip vir corona. Die Here het ook begrip vir corona. Ons beweeg aan na naaktheid. Die Griekse woord koumos beskryf naaktheid. En daar is my interessant en opmerkelijk gewees die oorsprong van daai woord, van onsekere verwantskap. So ons dink onmiddellik aan fisiese naaktheid. Ja, absoluut, fisiese naaktheid. Die man wat op straat staan en hy brei verder uit in die Grieks, wat net in onderklere staan, wat sy gewaad, wat sy klere geskeer is, etc. Daai is naaktheid. Maar ek het hier, toe ek hierdie woord gaan bestudeer in die woord, het die Heer vir my openbaring gemaak en geliefdes, ek leid dit aan jou voor. Weet jy, jy het nie siel nie. Jy het nie siel nie. Jy is een siel. Jy het nie siel nie. Jy is een siel. Ons lichaam is slechts een tydelike bekleedsel van ons siel. Hierdie lichaam wat jy sien, het nie siel nie, ek is siel. Hier is tydelik. Tydelik. En dan val Job in aanbidding voor God neer. Hy het alles voor God neer en hy sê, naak het ek uit my moeders skoot gekom en naak sal ek daarin terugkeer. Wie ken ek vandag, broers en sisters, wat naak staan? Naak staan binnen hulle huis. Naak staan met die bittere vervreemding van sy medemens, van sy familielid, van sy kerk, wat al in sonde lewe. Hoe het ek en jy gevoel toe ons op die stadium naak gestaan het in ons lewe? Het ons nie gekoester na die liefde van ons medegelowiges nie? Het ons nie gekoester na die kerk wat elke sonderdag by mekaar kom en uitstap en sê, prys die Here, halleluja? Jesus het by tye in naaktheid gestaan met niks. Onthou, dis ook 'n geestelike konteks, mense. Ons beweeg gou aan na siekte. Die besoek van siekes word deur die Jode mense tradisioneel beskou as 'n baie, baie groot prioriteit. Ek wil nie daar vinnig hy punt ingooi, dis net vir my interessant. Ons Joodse broers en susters, groot prioriteit vir hulle. Hoe groot prioriteit is die siekes vir ons in die Christendom?
Die Grieks terloops vir siekte is asteneel, om zwak te wees, zonder kracht te wees, honger te wees, dors en naak te wees. Kan jullie die verwantskap zien tussen die kenmerken van angst en pijn wat die Heere Jesus Christus voor ons brengt? In sy woord. Jesus bevestig dan in sy skape in vers 40 en hy sê, vir sover jullie dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broers van mij, het jullie dit aan mij gedoen. Gemeente, dit my laat dink, wat probeer die Heere hier sê hier die geringste van sy broers en sisters? Wat die Heere vir ons sê is ons prioriteit lever seker eerstens binnen die kerk. Binnen die kerk en binnen die lichaam van Christus. Daar is baie pijn en ellende en honger en dors binnen die lichaam van Christus. Maar dit is verseker nie net tot die kerk. Tot die kerk van hierdie. Dit is verseker ook vir die man op straat. Wat sê jou geestman vir jou vandag soos jy hierdie woord hoor? Is dit vir die man op straat ook? Is dit vir die ongelovige ook? Jesus het gekom vir die ongelowiges ook. Soos wat ek hierdie begrippe honger, dors, vreemdelingskap, naaktheid, al hoe meer binnen my hart vlak konfronteer oor myself, ontvang ek die volgende aangrypende skrif. Ek sê uit Jakobus, Jakobus 2 vanaf vers 15 tot 16, en ek het vir julle die boodskapvertaling vandag gebring. Dit sê dit vir my so mooi. Sê nou daar is in die gemeente een meer Christen, man of vrou, wat nie kleer het om aan te trek, of kos het om te eet nie. Een van julle sê vir die arme man of vrou, ek sien het gaan sleg met jou, maar ek wens regtig dat het sommer gauw beter sal gaan met jou. Ek hoop jy kry iets om aan te trek en kos om te eet. Nadat hy dit gesê het, draai hy net al om en doen nie een steek verder om te help met die arme man of vrou nodig het nie. Dan sê die woord van die Heere vir ons, wat het al die woorde nou miskien gehelp? Net mooi. Niks. Nee. Mooi. Niks. Broers en sisters, ek is nie hier, ek sta nie hier voor vandag in julle in nederigheid om julle op 'n guilt trip te stuur, om myself op 'n guilt trip te stuur. Dit is nie die Here se hart nie. Ons is hier om die waarheid te bring van die Here se hart. As refleksie van ons verlossing. Ek begin afsluit. Voor ek begin afsluit, kom ons beraadslag net 'n bietjie. Geef my net 2 minute om te beraadslag. Hoe gereeld sien ek en jy een medegelovige in ons kerk in behoefte raak? Ons praat nie net van die pastorie, ons praat van die pastorie ook. Ons praat van leierskap ook. Ons praat van elke gemeente lid van hierdie gemeente. Hoe gereeld sien ons iemand raak? In die afgelope jaar, weet ek en jy raak gesien? Dit is 'n retoriese vraag op hierdie stadium. Wanneer ek daai stemmetjie hoor, wanneer ek op straat ry, op pad kyk, gey toe om my inkopies te doen, en 'n jong man staan daar desperaat, en die Heilige Gees sê vir my, wanneer hy inkopies doen, koop vir hom 'n koeldrank en 'n toebroodjie. Luister ek. Luister ek. Of is ek tevrede met my bydrae aan die kerk? Is dit waar ek het laat? Ek dink julle sien waar ek afstuur, broers en susters. Ons gemeenskap met die Heilige Gees. Daarom as Pinksterkerk weet ons dat ons gereeld daai invulling moet soek, daai invulling van die Heilige Gees. As ons dit nie elke dag gaan soek nie, gaan ons dit op 'n stadium verloor, broers en susters. Daar's 'n gesegde wat sê charity starts at home.
gemeente, waar is jouw huis? Is jouw huis net die dak oor jou kop? Of is jouw huis die huis van die Here? Is jouw huis die lichaam van Christus? Want daar is een grote kerk daar buiten. Daar is kerke wat toegemaak het. Ons praat in leierskap daar oor, ons kerke wat toegemaak het gedurende COVID. Wil ons dit onszelf dien, elke zondag? Wil ons ons meer mens dien? Jesaja 58 vers 7 lees. Is dit niet dat jou brood breek van hom wat honger het, en die lendes swergeling in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom kleer, en jou vir jou eie vlees nie verberg nie? 1 Korintiërs 3 vers 16 in die Nieuwe Testament sê vir ons, dat ons lichaam een tempel van die Here is. Jesus leven binnen in elke enkele van die geringste kinders. Een Bijbelkommentator het vir my mooi gesê, luister mooi, het is my so mooi opsomming en dit bring vir ons ook die genade in die boodskap. Daar is baie genade in die boodskap. Maar hy, dis die Here, wat genadig is, vereis slechts wat binnen ons macht is, baie keer nog minder as wat binnen in ons vermoe is. En laat ons toe om ons vrygewigheid te beoefen, deur meer te doen. Gemeente, God verwag nie van jou en my in hierdie coronatijd om by elke enkele medegelowige te gaan aanklop nie. Ook nie om vir elke man op straat driekant te draai en een broodje aan te doen. Wat hy wel verwag, is dat ons die kostbare genade van die Vader en die Seun, wat ons die enige God vir ons gedoen het toe hy aarde toe gekom het, ons eie sal maak. Dat ons die gebooie sal nakom, wat die Here vir ons gesê het, hê jou meer een mens lief, soos jouself. Dis net twee gebooie. En dan sê hy vir ons, dit staan gelijk aan die eerste gebod om hom lief te hê. As ek en jy, vir een dorsbroer, een naakbroer, een hongerbroer, een vervreemde broer, liefde wys, prakties, hy is ons liefde vir Here Jesus. Ek sluit af, gemeente, ons het nodig om te groei in die gees. Ons het desperaat nodig in die tye om te groei in die gees. Ek sê vroeger vanmorgen vir iemand, hoe desperaat het ons die Here nodig in die tye. Ons kan nie nou gaan leen nie. Ons kan nie nou gaan opkrul in die hoekie nie, en sê, Here help my, Here help my, Here help my, Here help my, om u te help, in hierdie tye, hier my medemense. En ons hoor Jesus' stem wat uitroep, vanuit die desperate medemens, die desperate medemens. Ek gaan het nou afsluit. Die Here Jesus het vir my een slotsom gegee toe ek by die punt van my boodskap kom. Die Heilige Gees het my aangeraak. En het is een skrif wat my so geconfronteer het in die verlede, maar toe kom hy met sy wonderlijke genade. Ons praat van Filippense 2 van vers 12 tot 13 en ek gaan dit vir julle opgooi. Ek was altyd bang gewees vir die vers en ek gaan gauw vir julle verduidelik. Ons lees gauw saam van vers 12. Daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie huil uit met vrees en bewe. Die Engels sê, search your salvation with fear and trembling, want dit is God wat in julle werk, om te wil so wel as om te werk na sy welbehaag.
Die vers was my partymal bang gemaakt. Hoekom sê die Here vir my, ek moet my redding in vrees en trembling uitwerk? Work it out in fear and trembling. Ek het altijd gedink het gaan oor Job. Jy moet vir jouself het uitwerk elke dag. Is ek nog gered? Is ek nog gered? En die Here geef my een kostbare openbaring. Hy sê vir my, nee, dit is nie dit nie. Dit is die uitwerking van jou dade. En daarom moet ek gaan sit en ek het bepeins. En ek het vir my eie parafrasering gebring vandag. Luister mooi. Hou een ijverige, bewende angstigheid om God in alles te gehoorsaam. Met een agneming van die geweldige opofferinge van Christus. Die onuitsprekelijke diepte en teerheid van sy liefde. Die ontzaglijke belangrijkheid van die huidige redding van sonde en die absolute kostbaarheid van de toekomstige redding van die dood. Dit is wat Paulus voor ons hier probeer sê. God wil hê dat ons levens oorloop van barmhartigheid. Hy beveel ons om dit te doen. Een refleksie van sy genade, een refleksie van my redding, zodat ek kan sê, met oorgawe, halleluja, dankie Here, dat wanneer u kom, Here Jesus, ek deel gaan hê van u skape, ek gaan deel wees van u skape. Ons weet ook dat die versorging van behoeftes, een bewys is van geloof, my en jou se geloof, wat lewens kan verander. En dan weet ons ook, dat die versorging van behoeftes is, een refleksie is, van ons redding, in die Jesus' liefde. Amen. Ons gaan nog een liedje weer saam sing. Prys die Here se wonderlike naam.